Ja, sy. Goeiemôre almal. Dit is so lekker om julle vanmôre te sien. En het is vir ons heerlik om terug te wees. Ons het 'n goeie tyd gehad en ek dink ek sal volgende week bietjie terugvoer gee en net vertel wat gaan aan en wat die Here met die mens gedeel het en so aan. Sal graag met julle die goed wil deel en dit sal ons dalk maar 'n bietjie volgende week dalk lekker gesels oor al die dinge wat aangaan in die wêreld. Ek wil deel van die goed wat nogal vir mense oopgemaak het uit die woord uit, as jy daar was en jy sekere goed in perspektief gesien het. So, maar ek moet vir julle sê, jou mense is jou mense. Jy weet, ons het julle gemis en dit is vir ons lekker om terug te wees. En jou land is jou land. Vanmôre kom 'n skrif by my op in Psalm 4, wat sê, die Here hoor jou wanneer jy hom aanroep. Psalm 4 vers 4. Die Here roep my, hoor my, wanneer ek hom aanroep. En ek wil vanmôre vir elkeen vir julle bemoedig en sê, die Here is nie 'n God van daar ver nie, maar van naby. God hears you when you call him. En hy's 'n God wat hoor, en hy's 'n God wat omgee, en hy's 'n God wat doen, en hy's 'n God wat lief is vir jou, en hy's 'n God wat vir jou sal deurkom in elke omstandighede. Ons moet net leer om op hom te vertrou. En kom ons vertrou vanmôre op ons God, because he is a good and great God. En hy het vir ons groot dinge gedoen. Hy's 'n God van wonders. Hy's 'n God wat wonders doen. And so we can trust him. Ons kan ons vertroue totaal en al in hom sit. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie vir die wonderlike liefde en die goedheid, die guns, die getrouheid, Here. Dankie vir die liefde en dankie dat ons kan weet, Here, U is daar vir ons. You are for us, God. You have loved us that much. U het ons so lief gehad, Here. U woord sê dat U het U lewe self neergelê. U het geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, en u het dit neergelê in die vorm van 'n mens aangeneem, Here, want u het ons so lief gehad, dat u u lewe self kom neerlê het vir elkeen van ons. Ons is so dankbaar vanmôre, Here, vir dit wat u in ons lewens doen, vir u goedheid en die getrouheid, Here, in ons lewens, u nabyheid, Here, die feit dat u ons so lief het, Here, die feit dat u vir ons kan deurkom, die feit dat u vir ons 'n vriend is, Here, 'n God is, somebody that's with us, Father, comes through for us. Dankie dat u woord sê, Here, u hoor ons wanneer ons u aanroep, Here. Dankie dat ons vanmôre kan weet, Here, U is nog die antwoorder van gebed, Here. When we come to you, Father, you come through for us. En daarom is ons so lief vir U vanmôre, Here. Ons is so lief vir U, want U is God vanmôre, is so lief vir U, omdat U soveel wonders vir ons gedoen het, Here. En daarom dank ons U vir hierdie diens vanmôre. Ons dank U, Here, dat U net sal kom deur die Heilige Gees en U plek kom vul met die soete teenwoordigheid, Here. Because our heart's desire always is to be with you, Lord, to be in your presence, to be at your feet, and to have more of you, God. Our hearts longs for you. Ons harte vanmôre verlang na U, Here. Want as ons vanmôre Jesus het ons alles, maar as ons Jesus nie het ons niks. So our heart's desire is just for more of you, God. Thank you that you come and minister to each one of us. Here, terwyl ons U naam gaan groot maak vanmôre, Here, just come and minister to each one of us. En Here, so bid ons ook vir Gerrit vanmôre wat vir ons 'n woord gaan bring, Here. Dankie dat U hom seën en Vader, dankie vir daardie vars woord uit die koning van die koning af, Here, vanmôre. Uit die troonkamer uit, Here. Ons loof U daarvoor, Here, ons maak ons gedagtes en ons harte vanmôre oop, Here, om te kom ontvang dit wat U vir ons wil gee. And we just want to honor you, God, because you are worthy. In die magtige naam van Jesus. Amen, amen. Goeiemôre almal. Hulle het gevra dat ek daai 143 slides so 'n bietjie moet terugtrim. Maar as hulle nie deur gaan Richmond en hy het ons tot 2 uur toe.
Ja, die woord wat ek vanoggend bring, dit sit nou al 'n lang tyd in my gemoed en dit kom eintlik al 'n hele klompie maande terug. Om die waarheid te sê, op 10 September hierdie jaar is die dag toe Charlie Kirk geskiet is. En tot op daai punt het ek 'n bietjie geweet van hom, ek het so 'n paar van sy goedjies gekyk, maar ek het nie lekker die man kon plaas of hom kon plot nie. Of hy 'n politieke aktivis was en of hy 'n evangelis was of wat nie, maar wat wel vir my beïndruk het is die gusto en die guts waarmee die man op kampusse gaan sit het en gedebatteer het met die studente en sake uitgewys het. Tot daai oggend van 10 September toe hy geskiet is in Utah Valley Universiteit. En ewe skielik stuur dit skokgolwe die hele wêreld in, die hele nuusmedia, is oral op die media. En die weke wat daarna volg, toe daar baie vrae opgekom, en vir my die mees prominente was, wie was die Charlie? En sy beweging wat hy gehad het, waaroor het dit gegaan? Jy weet, toe vir die eerste keer begin hy 'n bietjie regtig intens inkyk, maar dit is oral oor die nuus. En die ding wat my geïntrigue het, die meeste, was toe 'n klomp mense en ook ander mense wat ek ook al gevolg het op YouTube, almal begin indip en amper eenparig met een stem sê, we are all Charlie now. So toe hy val, toe is daar 'n menigte wat agter hom staan en sê, hier staan ons, we will also be counted. En toe dit my so 'n bietjie laat wonder, wat sê die mense? Kan ek daarmee assosieer? Met ander woorde, kan ek ook opstaan en sê, I am Charlie now. Daar waar hy geval het, staan ons op. En staan ons in sy plek. En staan ons in die gap waar hy gestaan het. In die eerste plek het ek hom nie regtig geken nie, ek het nie regtig geweet waarvoor staan hy nie. So mens gaan dit moet uitfigure. En die tweede plek, moet jy jou eie lewe ondersoek. Het jy dit wat vat om in Charlie se skoene te staan? So dit het vir my so 'n bietjie op 'n journey gesit, en ek wil amper sê die mees significant ding wat daaruit voortgespruit het vir my, was selfondersoek. Waar jy ook vir 'n moment gaan stil staan het, en begin selfondersoek doen het, en gekyk het, het jy wat dit vat, om in Charlie se skoene te staan, en te kan opstaan en met oortuiging in jou gemoed sê, I will be Charlie now. From here onwards, in my community, I will be Charlie. Nou ja, voordat jy dink ek preek nou vanoggend oor Charlie en ek wil 'n gevolg vir hom kry, dis nie waaroor dit gaan nie. Die groot ding vir my was maar net die wake-up call wat daarmee gepaard gegaan het, vir elkeen om sy eie lewe te ondersoek en te begin wonder, in die eerste plek, wie was die man, waarvoor het hy gestaan? Maar uit dit ook 'n ding wat voortspruit, wat vir my eintlik nog meer onrusbarend was, is in watse wêreld leef ons, as mense soos Charlie uitgehaal moet word. En dit het vir my die hele area of die terrein oopgemaak van wat hulle noem Christian apologetics. Iets wat ek al van gehoor het, maar nog nooit regtig aan vreeslik gepla was nie. Ek het gedacht, dis maar vir ons wat gaan teologie swat. Tweede, miskien 'n derdejaars vak wat hy moet kies, is Christian apologetics. Maar die konsep, ek het nie regtig gedink oor nie. Tot ek agtergekom het, maar dit is waaroor Charlie se hele lewe gaan. Sy hele missie was Christian apologetics. En dat het nie gegaan om rond te gaan en te gaan apology vra vir die feit dat hy 'n Christen was nie. Inteendeel. Die woord apologetics is afgelei van die woord to come and appeal. Kom state jou case. Kom voor en kom argumenteer jou saak. So dis wanneer iemand geappeal word. You appeal for a certain case. Dis waaroor het gaan. Met ander woorde, en daar's 'n hele beweging, daar's 'n hele studieveld rondom dit, oor Christian apologetics, gaan daaroor to defend the faith, om te verdedig en te argumenteer dit waarvoor ons staan.
wat dan nou die volgende vraag opbring, weet ons waarvoor ons staan. As ons gekonfronteer word met hierdie basiese goed, is ons gefundeer in die skrif, dat ons onsself sal kan verdedig. Want 'n ander studie wat ek ook iewers langs die pad gedoen het onlangs, en dit sluit aan by Bruce Wilkinson se kursus wat ons gedoen het, waar hy en sy bediening, Walk Through the Bible Ministries, is baie sterk beïnvloed deur John Milton Gregory, wat in 1886 'n boek geskryf het, The Seven Laws of Teaching. En in sy kapasiteit, en ook die rol wat hy gespeel het in die Amerikaanse onderwysstelsel, het hy die grondslag gelê vir die opvoedingsstelsel van Amerika, wat hier in die laat 1800s, sê maar begin 1900s, gevestig was. En een van die groot goed wat hy voor gestaan het op daai stadium, is dat op alle vlakke van education, nou praat ons van laerskool, middelskool, seniorskool, naskool, universiteitsvlak, sondagskool, op al die vlakke, het hy een ding voorgedryf, en dit is, dat maak nie saak wat sy vakgebied jy studeer nie, of het geskiedenis is, of het regte is, of het wetenskappe is, dit word gebou op basic ethics. Met ander woorde, die hele samelewing word geskool en word gevoed uit 'n onderwysstelsel uit, wat primêr gefundeer is in ethics. En as ek kyk na ethics, praat ons van Christen gefundeerde opvoedkunde. En dit het die Amerikaanse samelewing opgelewer wat ons geken het in die 30, 40s, 50s. Maar daai samelewing was onder 'n aanslag, soos ons samelewing ook, maar en soos die hele wêreld, en die hele westerse wêreld, en die Christendom for that matter, wat dit heeltemal geëradicate is, dit is heeltemal vervang. Dis om die waarheid te sê, as jy nou opstaan daarvoor, sal jy uitgeskel en uitgekry word as 'n fascist. It is no longer popular. En in ons onderwysstelsel, kyk ons na die gemors wat hulle in ons kele wil afdring, in die vorm van die Bellabel, in die vorm van LGBTQ sentimente, en ons praat van laerskoolkindertjies, jy kan getuig, die absolute snert en gemors, wat die systeem en die stelsel in ons kele wil afdwing. En dan kyk mens na die vrae en die kwessies wat ons eie kinders mee sit, kinders wat in sogenaamde Christenhuise groot geword het, wat nou leef in 'n samelewing waar relativism of relativiteit gepromoveer word in hulle siege, en vanuit daaruit waar die konsep gevestig word dat alles is relatief, kan alles bevraagteken word. Daaruit word bevraagteken, is die Bybel ooit geloofwaardig? Is Christus werklik die seun van God? Is hy werklik uit 'n maagd gebore? Het hy ooit opgestaan? Of is dit net 'n mite? En ons kyk in ons eie onderwysstelsel, hoe evolusie gepromoveer word bo creation. Ons kyk in die samelewing, hoe alle verwarde en verdraaide morele beginsels vooruitgestoot word, en die wat dit durf waag om op te staan en die Bybelse waarhede te verkondig, word uitgehaal. In ons westerse samelewing is jou Christendom nie meer populêr nie. Jy is nie meer welkom om op te staan en jou mond oop te maak nie. Because you're offending the people around you. En dit is die realiteit wat ek besef het, toe ek begin kyk het, waarvoor Charlie gestaan het, waarvoor hy opgestaan het, en waaroor hierdie hele beweging van Christian Apologetics gaan. Want die Christene weet nie meer hoe om hulle self te verdedig wanneer hierdie issues opkom nie. Hulle weet nie meer hoe om hulle self te verdedig wanneer die mense claim dat voorvader gees aanbiddery moet oké wees nie. Want as jy vir 'n man sê nee, dan offend jy hom. Dis nie meer oké om vir iemand uit te wys dat daar 'n fundamentele flaw is in prosperity preaching nie.
Dis nie meer oukei om teen abortus uit te spreek nie. So dan besef ek, dis tyd dat ons begin wakker skrik. Want as ook Gretaatjie met haar seiljaggie daarbo in Palestina aankom, om aid deur te bring vir die mense daar, en hulle pak haar skipie af, en hulle besef, maar sy het die goedjies by die huis vergeet. Maar sy het nie 'n saak met enige een van die hostages, wat vir 2-3 jaar in 'n donker tonnel gemartel is, uitgehonger is nie. Sy weet nie eers van hulle bestaan nie. Dan vra ek, nou waar is die Gretaatjies van hierdie wêreld? Is daar 7000 Nigeriërs, Nigeriese Christene, die afgelope paar maande in Nigerië uitgemoor is. En dit kom nie eens op die nuus nie. Wat 'n verdraaide wêreld leef ons nie in nie. En waar is die Christene? It is time that we stand up and be counted. Nou kom ons kyk so 'n bietjie, dis maar net die inleiding. So ek wil net gou vinnig vir julle lees. As ons dan nou kyk na Christian Apologetics, the defenders of our faith. Dan nou ook vir julle voor, ons eerste hero, wat opgestaan het om sy geloof te verdedig. Matteus 24, 37 tot 39. Ek net so vinnig daar so lees, net om aan te sluit by die konteks waarin ons self bevind. Maar van die dag af en die uur weet niemand oor dit is nou wanneer kom die Here weer? Dis basies die vraag wat die disippels vir hom gevra het. Ook die engele van die hemel nie, maar net my Vader alleen. En net soos in die dae van Noag was, so sal ook die koms van die seun van die mens wees. Want net soos hulle was in die dae voor die sonvloed, toe hulle geëet en gedrink en getrou het en in die huwelik uitgegee het, tot op die dag van Noag in die ark ingegaan het. En dit nie verstaan het voordat die sonvloed gekom het en almal weggevoer is nie. So sal dit ook wees met die koms van die seun van die mens. Dan nou die mense sal hulle nie steur aan die Messias wat terugkom nie. Hulle sal hulle nie steur aan 'n oordeel wat op pad is nie. Want hulle gaan hulle self besig hou met die dinge van hulle lewens en die najaag van hulle vleeslike begeertes en doen net wat hulle wil en dis hoekom hulle nie meer tyd het of plek het of ruimte vir jou wat met morele issues hulle kom aanspreek nie. You are no longer popular, you are no longer welcome. En dan in Jesaja 5:20, wie hulle wat sleg goed noem en goed sleg, wat die duisternis lig maak en die lig duisternis, wat bitter soet maak en soet bitter. En is dit nie die wêreld waarin ons leef nie? Waar alles wat ons weet en verstaan verkeerd is, word reggemaak en aanvaar, en word vorentoe gedruk as populêr. En jy wat korreksie wil bring, en 'n soliede fondasie op die skrif wil uitwys, you are going to be called a fascist and a racist, en ek weet nie wat se alle is nie. Maar die oproep is nie vir die kerk om nou mismoedig te raak en in sakke as te gaan sit nie, inteendeel. Dis nou juist die tyd wat die kerk nie moet stil wees nie. Dis nou juist die tyd waar ons die krag en die leiding van die Heilige Gees nodig het. Om op te staan vir dit wie en wat ons is en dit wat die werk wat Christus in jou begin doen het. So as mens nou weer kom by die vraag, so are we all Charlie now? Weet jy waarvoor jy staan? Het jy skriftelike basis vir die goed wat jy glo? En het jy die hartsoortuiging om op te staan and to bring your appeal in a conversation or a debate where it is required? So kom ons gaan kyk. Die eerste geleentheid wat ek nou wil verwys van iemand wat so 'n geleentheid gekry het. Matteus 26, 69 tot 75. Dis 'n lang hoofstuk hierdie is hy tot daai hoeveelheid versies gaan. So hoofstuk 26 is basies maar die tyd toe Christus gevangene geneem is, wat die aand wat hy saam met sy disippels gespandeer het,
En in vers 31, toe waarsku hy sy disippels, toe sê Jesus vir hulle, julle sal almal in hierdie nag aanstoot neem van my, want daar is geskrewe, ek sal die herder slaan, en die skape van die kudde sal verstrooi word. So hy waarsku toe hulle vooraf, hoor, hier gaan vanaand 'n lelike ding gebeur. So julle moet nie skrik nie, maar hier kom 'n ding, en dit gaan nie 'n mooi ding wees nie. En toe Petrus nog gesê ook van vers 35, al moet ek ook saam met u sterwe, ek sal u nooit verloon nie. So het ook al die ander disippels gesê. En toe sê die Here vir hom, Petrus, ek sien 'n hoender in jou lewe. Ek lees vanaf vers 69. En Petrus het buitekant gaan sit. Dis nou nadat Christus gevange geneem is en sy verhoor begin het. So dis nou in die nag. En Petrus het in die binneplaas van die paleis. En 'n sekere diensmeisie het na hom gekom en gesê, jy was ook by Jesus, die Galileër. Maar hy het voor almal ontken en gesê, ek weet nie wat jy sê nie. En terwyl hulle uitgegaan het na die poort toe, sien 'n ander diensmeisie hom ook, en sê aan die wat daar was, hierdie een was ook by Jesus, die Nasareëner. En met 'n eed ontken hy dit weer. Nou, ek kan net dink wat hulle bedoel as hulle skryf met 'n eed ontken hierdie visserman dit, wat hy gespreek het. Maar 'n bietjie later kom die wat daar staan, so toe gemaak hulle 'n groepie, hulle maak toe 'n keus uit hierso vir Petrus. En hulle sê vir hom, waarlik, jy is ook een van hulle, want jou spraak maak jou bekend. En toe begin hy homself te verwens en te sweer, ek ken die man nie. En dadelik het die haan vir hom gekraai. En Petrus het die woorde van Jesus onthou wat hy gesê het, voor die haan kraai, sal jy my 3 maal verloon. En hy het buitentoe gegaan en bitterlik geween. So daar het hy die geleentheid gehad om op te staan vir sy Jesus. En dit was nie voor Pilatus of Herodes of die owerste van die wag of die soldate nie. Dit was voor die diensmeisie. Die een wat skoonmaak waar ons koffie en tee gedrink het. Sy het vir hom in die oë gekyk en hy kon nie Jesus bely nie. En sy uitdaging op daai stadium was dat hy vir 3,5 jaar het hy in close proximity saam met Jesus geloop. So hy het hom geken. Soos wat ons vandag maar net jaloers kan wees om Christus te kon ken. En hy was 'n begeesterde man. Want net voor daai selfde aand toe hulle in Getsemane vir Christus kom arresteer het. Toe die man sy koel verloor, het sy swaard uitgepluk en hy het Malchus se oor afgekap. So die man was begeesterd vir dit waarvoor hy staan en dit wat hy in glo en vir sy mense waarvoor hy lief is. En toe die diensmeisie voor hom kom staan en sê, maar hoor, is jy nie een van hulle nie? Toe sê hy, ek weet nie waarvan jy praat nie. Want Petrus was met sy kennis, en sy kennis wat hy gehad het aangaande Christus, het hy nog nie ten volle verstaan wat aan die uitspeel is en waar hy staan, en wat aan die gebeur is nie. En dan net vinnig, as mens kyk Matteus 7 vers 21 tot 24 ook, tydens die bergpredikasie, toe die Here gepreek, dit was nog in die begin van sy bediening, en hy het gesê, toe hulle gesê het, maar Here, het ek nie in u naam duiwels uitgedryf, en wonderwerke gedoen, en goed gedoen aan ander nie, toe antwoord hy, ek het jou nooit geken nie, gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid bewerk. Luister en doen, dat dit wat verwys 'n man luister en doen, en hy bou sy lewe op die rots.
So dan kom jy by die vraag, as mens nou gaan kyk weer waar Charlie gestaan het, en soos nou besig met selfondersoek. Waar staan jy? Ja, stap op pad met die Here. Ons bely dat ons hom ken. Maar in watse krag, in watse hoedanigheid, in watse kapasiteit. Want as die diensmeisie voor jou gaan kom staan en jou oë in die oë kyk en sê, maar is jy ook een van die Christen natkeises? Waar staan jy? Maar dis nie waar Petrus se storie eindig nie. Prys die Here. En as sou ons ook onder die oordeel van 'n hoenderhaan gebly het. En as mens nou gaan kyk, ek gaan nie dit nou lees nie, maar net in die tyd na die Here uit die graf uit opgewek is, en hy weer homself aan die mense vertoon het, toe het hy na Petrus toe gegaan en vir hom die geleentheid gegee, 3 keer vir hom gevra, het jy my lief? En elke keer kon Petrus sê, ja Here, u weet dat ek u lief het. En dat hy vir hom gesê, laat my skape wei. So die Here het vir Petrus 3 keer die geleentheid gegee om reg te maak dit wat hy opgebou het. So die Here het hom nie afgeskryf nie. Inteendeel, die Here het hom innig lief gehad. En hy het teruggegaan na hom toe en vir hom die geleentheid gegee om reg te maak. Om weer sy amp op te neem. En ek lees Handelinge 1 vers 8. En dit is nou rondom die hemelvaart. En die Here het aan sy disippels gesê, voordat hy opgevaar is, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees, in Jerusalem, sowel as in Judea en Samaria, tot in die uiterstes van die aarde. En dan is mens ook saam met dit kyk in Matteus 28 vers 18 tot 20, wat die bekende gedeelte is van die The Great Commission. En die Here daai gedeelte begin en vir hulle gesê, en dis nou nadat hy die dode uit opgewek is, en net voor hy op die hemel opgevaar is, toe het hy vir hulle gesê, alle mag en alle gesag in die hemel en op aarde is aan my gegee. En as sodanig sê ek nou vir julle, gaan uit, gaan verkondig hierdie evangelie aan al die nasies. Doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle geleer het. En ek sal met julle wees tot die volleinding van die wêreld. So die Here het hulle uitgestuur, hy het hulle toegerus, hy het hulle uitgestuur, maar bovenal, en dit is waar Handelinge 1 vers 8 inkom, het hy gesê, gaan en wag vir die uitstorting van die Heilige Gees, want dit is in die krag van die Heilige Gees, wat jy die krag sal ontvang. En net kort daarna, het hy selfde Petrus gegaan, wat ek net gesien, Handelinge 2, vers 1, en toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig by mekaar, en daar kom skielik uit die hemel, 'n geluid, soos 'n geweldige rukwind, en het die hele huis gevul, waar hulle gesit het. Toe is daar deur hulle tonge gesien, soos van vuur, wat hulle self verdeel het, en op elkeen gaan sit. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees, en begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om te spreek. En dan gaan dit aan in vers 12, en almal was verbaas, en gevra, wat kan dit toch beteken? In vers 14, maar Petrus, dis nou die man van die hoender, maar Petrus het opgestaan met die 11 en sy stem verhef en hulle toegespreek, Joodse manne. So nou praat hy nie meer met die diensmeisie nie. Hy praat sommer nou met die fariseërs en die sadduseërs en almal wat vir Christus gekruisig het en verhoor het en aanklagte teen hom ingebring het. En hy staan op en hy sê vir hulle, Joodse manne en almal wat in Jerusalem woon, dit moet julle weet en luister na my woorde. Hierdie mense is tog nie dronk soos julle dink nie. Maar dit is soos wat voorspel is deur die profeet Joël. En dan gaan dit aan wat daar sê, dat 3000 mense onder sy prediking tot bekering gekom daai dag. Selfe Petrus.
50 dae later. Selfe audience, selfe plek. Maar die verskil is dit. Intussen het hy gesien dat die Jesus met wie hy die pad gestap het, gekruisig is, ter helle neergedaal het, en na 3 dae weer opgestaan het, as oorwinnaar. En homself aan die Vader gaan present het, met 'n verheerlikte liggaam. Daai selfde Jesus het intussen vir Petrus die geleentheid gegee om sy saak reg te maak met die Here. En het vir hom opdrag gegee om te gaan wag vir die uitstorting van die Heilige Gees. Wat toe gebeur het op die dag van Pentekost. En daarom kon daai Petrus opstaan en hy kon sy saak verdedig. Met oortuiging en met krag, soos wat hy nie gehad het 50 dae gelede nie. So dit is basies die verskil. Sy roeping was duidelik. Hy het absoluut clarity gehad in wie is die God wat hy aanbid. Die verlossingswerk van Christus was duidelik geweest vir hom. Dit was nie meer iets vreemds, iets wat hulle nie kon verstaan nie. Hulle het gesien, hulle het dit beleef. En hy is toegerus met die krag van die Heilige Gees. En die vrug van sy bekering was duidelik geweest in sy lewe. Dis hoekom daai Petrus kon opstaan en sy saak kon gaan stel. En duisende mense het onder sy lering en onder sy predikings tot bekering gekom. So, die verskil is basies, en as jy nou na jou eie lewe ook kyk, waar staan jy vandag? Waar in daai journey staan jy vandag? Ons het nou maar begin by Charlie Kirk, maar dis nie omdat ons vir Charlie wil aanbid nie, dis nie omdat ons hom op 'n pedestal wil sit nie, of gevolg vir hom wil kry nie. Dis maar net wat in daai moment gebeur het, ruk mens tot besinning, tot selfondersoek. En dan gaan kyk jy na Petrus se lewe, en dan sien jy die progressie in sy lewe. En dan is die vraag, so waar in daai progressie staan jy? As die diensmeisie nou vir jou in die oë kyk, en jou konfronteer oor die dinge wat jy proclaim om te glo, waar staan jy? Gaan die hoender vir jou kraai? Of gaan jy deur die krag van die Heilige Gees kan opstaan en jou saak kan stel vir dit waarvoor jy staan? En die verskil lê in repentance en surrender. Want daar staan Petrus, nadat die hoender vir hom gekraai het hy uitgegaan en het bitterlik geween. Hy het besef hoe ver hy tekort skiet. Hy het besef hoe hy in sy eie krag hy nie eens in staat kon was om voor 'n diensmeisie sy getuienis te kon lewer nie. En hy het innig berou gehad en bitterlik geween. Maar die Here was vir hom genadig. Die Here het vir hom deurgekom en daar staan in die skrif dat Christus het vir ons gesterf reeds toe ons nog sondaars was. Dan nou Christus het nie gewag dat jy eers 'n goeie seun moet word en jou saak moet begin regkry en skoon kry nie. Nee. Dit was toe jy nog in rebellie teen hom was, het hy reeds gekies om aan daai kruishout te gaan hang en vir jou te sterf. En die God se volle, his wrath was complete and satisfied on Christ, in Jesus Christ. Sodat dit nie op jou en my hoef neer te kom nie. So dit was reeds toe ons nog rebels sondags teen hom was, wat Christus al reeds gekies het om vir ons te sterf. So hy wag nie vir jou om reg te maak nie, hy het jou reeds innig lief. Hy verlang daarna dat jy die saak moet kom regmaak met hom. Hy wag vir jou. En dit is wat Petrus moes doen. Hy moes gaan en gaan bely en erken hoe ver hy tekort skiet. Petrus hulle moes wag vir die uitstorting van die Heilige Gees, want dit is nie in jou eie krag wat jy iewers gaan kom nie. Hierdie wêreld stel nie meer belang in jou Christenskap as 'n godsdiens nie, want dit is kragteloos, beteken niks.
dat het geen indruk gemaak op hierdie wêreld nie. En so sou hulle nie vandag gewees het waar hulle is nie. So ons gaan 'n lelike indruk maak in die mate wat jy met die krag van die Heilige Gees gevul is. In die mate wat jy in die krag van die Heilige Gees en onder sy leiding vorentoe stap. En dan natuurlik het Petrus se opleiding ook deurgekom, hy het 3,5 jaar lank saam met Christus op pad gestap. So die Here het hom geleer. En dan het hy ook natuurlik nie alleen gestaan nie. En die ander disippels was saam met hom en die kerk het gebou en hulle het uitgekyk na mekaar toe ook. So, die oproep is nie regtig om soos Charlie te wees nie. Die oproep is eerder om soos wat Paulus geskryf het in 1 Korintiërs 11 vers 1. Wees dan navolgers, soos ek dan ook van Christus 'n navolger is. Of soos wat hulle in Engels sê, en Petrus, Paulus praat van homself. As hy aan die Korintiërs skryf, hy sê, be imitators of me, as I am of Christ. In other words, follow my example, as I follow the example of Christ. Want hier is die ding, ander mense leef nie die evangelie nie. Hulle lees nie die Bybel nie. Want die wêreld hou hulle besig met entertainment. Hulle is op social media, hulle is besig met allerlei goed. So hy lees jou lewe. Hy kyk na jou lewe en die lewe wat hy in jou sien, die getuienis wat jy uitleef, nie noodwendig net die getuienis wat jy met jou mond bring nie, maar die manier hoe jy leef en die manier hoe jy die issues van hierdie lewe hanteer, dit is die Bybel wat hy lees, dit is die getuienis wat hy ontvang van die God wat jy aanbid. En daarom het Paulus ook opgestaan en gesê, in Filippense 3 vers 17 herhaal hy dit, wees ook my navolgers, broeders, en let op die wat so wandel, soos julle ons tot voorbeeld gesien wandel het. Ek gaan met ook in die Engels herhaal. Join together in following my example, brothers and sisters, and just as you have us as a model, keep your eyes on those who live as we do. So met hy daag die ander uit, hy moedig hulle aan om te kyk na sy lewe. En nou daardeur sê Paulus nie, hy was volmaak nie. Maar waar het hy skryf iewers dat daar is 'n doring in sy vlees wat hy nie uitgesorteer kan kry nie, wat hy mee stoei en worstel. So die feit is nie, jy moet volmaak wees nie. Die feit is, jy moet Christus navolg. En soos wat hy Christus nagevolg het, kon hy op 'n punt kom waar hy vir ander uitdaag om te sê, kyk na my lewe. Volg my na, so wat ek Christus navolg. Want in die wyse wat jy my lewe sal navolg, sal jy Christus navolg. Want ek kyk na hom, en so sal jy ook na hom kyk. So sal my lewe ook jou na Christus toe wys. En dis die lewe wat ons moet roep. Dis die lewe, in sy tyd sou hulle gesê het, I am Paul now. Dis wat ons nou vandag, of in Amerika al gesê het, I am Charlie now. So dis nie 'n nuwe ding nie. Dit kom sommer uit die disippels se tyd al uit. Waar hulle the faith, they had to defend the faith. En wat Paulus ook al gesê het, van kyk na my lewe, exemplary. Volg my lewe na. En jy sal sien hoe om by Christus uit te kom. Dit is die manier hoe ons wandel. Okay, so, as jy kyk na jou eie lewe, as jy vir 'n oomblik gaan stil staan, en gaan kyk, so waar staan jy op daai progressie? Dan het ek besef, daar's een ding, wat baie Christene, mense wat vir jare lank al in die kerk was, en baie keer sit met twyfel, dan kyk jy na sy lewe, en dan vra jy, maar kan jy daai persoon se lewe navolg? Is sy lewe exemplary? Sal sy lewenswyse ander mense na Christus toewys? En in die mate wat dit nie so is nie, is dit 'n baie keer eenvoudige goed, maar profound, dinge wat ons laat struikel. En een van die grootste wapens wat die vyand gebruik, is twyfel en aanklag.
Revelations 12:10, ek lees hom in die Engels. The accuser of our brothers and sisters accuses them before God, day and night. So die duiwel sal jou tempt om te sondig. Hy sal die sonde wat jy dan gepleeg het gebruik om jou aan te kla. En daai aanklag sal jou getuienis lam lê, sodat hy basies jou uit die span uithaal. Maar dan moet jy dit onthou, dat hy is die vader van die leuns. Daardie is nie jou toestand nie. Dis die aanslag wat die vyand op jou lewe het, om jou te ondermyn en jou getuienis te ondermyn. Dit is hoekom hy dit doen. So jou lewe is nie die sondige toestand waar jy is nie. Jou lewe is nie die sonde wat jy pleeg nie. Jou lewe is die werk wat Christus in jou begin het. Jou lewe is die verlossing wat jy gekry het met die werk wat Christus aan die kruis gedoen het. Jou lewe is die oorwinning wat in Christus is. En jou lewe sal wees die volëinding van die goeie werk wat hy in jou begin het. En dan die werk wat Christus gedoen het is finaal en complete. Romans 8 verse 1. Therefore, there is no more condemnation for those who are in Christ Jesus. So daai aanklagte van Satan het nie meer legitimiteit nie. The legitimate cause has been nullified met die werk wat Christus aan die kruis gedoen het. En vir jou om sterk te kan staan en jou getuienis kragdadig te kan uitleef, soos 'n Petrus, nie voor die hoenderhaan nie, maar na die uitstorting van die Heilige Gees op in the day of Pentecost, moet jy weet dat jy seker staan in jou verlossing. Romans 10 verse 9. If you declare with your mouth, Jesus is Lord, and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Period. Daar is niks wat Satan kan doen om dit te verander nie. So you, through the work, the complete work that has been done on the cross, you have been justified before God Almighty. So al wat nou nog oorbly, is not your justification, but your sanctification. Hoe ons daai wessel skoon maak, en nuttig en bruikbaar maak vir die koninkryk van God. Want jou fokus is nie meer op hierdie dinge van hierdie wêreld en in hierdie lewe nie. Jou fokus is nou op die dinge wat hierna kom. Jou fokus is nou om vir jou krone bymekaar te maak in die koninkryk waarvoor ons onsself uitstrek. So stand firm in your identity. 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come, the old is gone, and the new is here. So dit is jou identiteit in Christus, dit is wie jy is. En is die duiwelse leuns wat jy probeer twyfel daarin. Want hy weet wat se kragtige getuienis jy kan lewer as jy in die krag van die Gees wandel en teenoor ander mense getuig. Galasiërs 5:24-25. Those who belong in Christ Jesus have crucified the flesh with its passions and desires. Since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit. So dit is die pad wat ons nou stap. Ons trip en ons val nie meer soos sondaars of soos Petrus voor die hoenderhaan nie. Ons moet die hoenderhaan afhandel in ons lewens, dat ons by die day of Pentecost kan uitkom, dat ons in daai krag kan voortbeweeg, met 'n kragtige getuienis. And then, around baptism, Romans 6:4, we were therefore buried with him through baptism into death, in order that we too may live a new life. En dit is wat Christus vir ons gedoen het. So om terug te kom, as mens weer kyk na die vraag, I am Charlie now, dan hoop het ons om selfondersoek in te stel. Kan jy in jou samelewing, daar waar jy geplaas is, daar waar jy funksioneer, sal jy kan opstaan, and will you be able to defend your faith? Het jy die Bybelse kennis en grondige onderbou om jou saak te kan stel? En weet dit, dat jy dit nie sal kan doen voor die hoenderhaan nie. Jy moet by die day of Pentecost kom en verbykom. Want die werk is gedoen, dit is afgehandel, dit is die kragtige werking van Jesus Christus wat jou vrygemaak het van sonde en die las van sonde. Dit is die vyand wat jou aankla en jy probeer nullify, want hy weet waartoe jy in staat is as jy in jou volle krag leef. Dat ons kan voortgaan en jy jou plek kan volstaan. Want ons het mekaar nodig
Jy funksioneer in jou konteks waar jy is. Jy het mense teenoor wie jy moet getuig. Jy het mense wat jy moet bedien. En dat ons mekaar ook ondersteun, as ons hier by mekaar kom, dat ons weet, dat hier sak ons saam in dieselfde skram. Ons speel nie hier teen mekaar nie, ons speel hier saam met mekaar, vir mekaar, vir een doel. En dit is om die koninkryk uit te bou, tot eer en verheerlikheid van die Here, God die Vader waarin ons glo. Danksy die kragtige werk van Jesus Christus wat hy in die kruis gedoen het vir ons. Tot sover. So kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil stil raak vanmôre, Here, en ons wil ons eie harte inkyk. Here, en dan vra ons dat U die Gees vir ons harte sal belig. Waar ons staan in hierdie hele aangeleentheid. Here, dan besef ons dat ons so baie keer, as ons nie naaste by was moet wees nie, want dat dalk weer sonde begin wortel skiet in ons lewens, gewoontevorming begin word, en ons besig om ons lam te lê, dan besef ons, maar dit is die werk van die vyand wat ons, die krag van ons getuienis wil ondermyn, en ons besef ook, dat die werk wat Christus aan die kruis gedoen het, is kragtig om ons los te koop van die bande en die vloek van hierdie sondige natuur van ons. Dit is reeds afgehandel. Die prys is reeds betaal. We are standing justified before God Almighty. Thanks to the blood of Jesus Christ that cover us. Here, dan besef ons ook, ons kan nie in ons eie krag hierdie pad stap nie. Dat ons moet nader trek aan U. Dat ons 'n intimiteit met U moet opsoek. Dat ons tyd in U woord moet spandeer, Here, soos wat die Bybel sê ook. Dat ons die woord dag en nag sal bepeins. Dat dit sal oordink en in ons hart sal dra. En in Romeine sê dit ook. It is through the renewing of the mind that we not conform to the patterns of this world anymore, but let our minds be renewed. En daardie renewing kom deur die woord te bestudeer en die Heilige Gees wat vir ons die woord oopbreek en ons dit in ons hart intrek en ons deel maak van ons lewens. Here, en dan in die mate wat ons besef, maar hoeveel keer ons U verloon, hoeveel keer ons val vir die leen van sonde. Here, wil ons vanoggend kom soos Petrus gekom het en op ware en opregte berou kom bely, Here, dat ons U nodig het. Dat ons nie in ons eie krag hierdie pad kan stap nie. Dat ons U innig lief het, Here, dat ons streef daarna, dat ons hartsbegeerte is om U te behaag, soos wat die skrif sê ook, dat ons lewens moet uitstort, ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand, alles, God die Vader aanbid, because dit is the pleasing offer, as ons lewens uitstort voor Hom. Here, en dankie vir die vergifnis wat ons kan ontvang deur die bloed van Christus. Dankie dat ons kan weet dat die werk is voltooi, dit is volbring. En dat daar niks is wat ons uit ons krag uit hoef of kan doen om U te behaag nie, behalwe om ons lewens neer te lê en U te aanvaar as ons verlosser, ons Heer. Here, ek wil dan ook nou vra vanmôre, soos wat U deur die Gees elke hart ondersoek, Here, dat U spesifieke dinge sal uitwys vir elke individu, areas van ons lewens wat ons moet neerlê, areas van ons lewens wat ons voor U moet bring. Here, ek wil bid dat U deur U Gees vir ons ook 'n nuwe visie en 'n nuwe passie sal gee vir die werk waarvoor U ons geroep het. Want U sê in U woord dat ons is gered en bestem vir goeie werke wat U alreeds voor die grondlegging van hierdie aarde vir ons 'n gedagte gehad het. Here, dat ons sal kan opleef na daardie dinge toe. Here, dat ons 'n impak sal kan maak in die samelewing waar ons osself bevind. Here, dat ons 'n impak sal kan maak in ons gesinne, hier in hierdie gemeenskap, in hierdie gemeente, Here.
in die gemeente of in die gemeenskap van Philipstown. Here, ook in die groter gedeelte waar ons invloed het, Here. Let we be able to stand and be counted. Dat ons nie meer sal huiwer en sal wegkwyn by die eerste teken van weerstand wat ons ontvang nie. Want ons leef nie meer vir ons nie, Here. Ons leef nie meer vir onsself nie. Ons staan as getuies van 'n lewende almagtige God. 'n God wat ons lief het. Ons is vrygekoop van die las van die sonde af, deur die bloed van Christus. Alle mag en gesag en autoriteit in die hemel en op aarde is aan hom gegee. En as sodanig stuur hy ons uit as getuies. En is deur die kragtige werking van die Heilige Gees wat ons in staat is om daardie getuies te wees. Ons dankie en ons loof en ons prys die heilige naam. So neem nou tyd dat die Heilige Gees vir jou uitwys, waar staan jy op hierdie progressie? Waar hak jy vas? En wat is die volgende stap? En wat se areas van jou lewe is dit wat die vyand jou lam lê met leuns? En weet vanmôre dat dit alles wat dit is. Dit is net leuns. Van die vader van die leuen af. En dat die krag van die evangelie vanmôre daardie area van jou lewe belig. Dat jy kan besef, it has been dealt with. It is done. Die werk wat Christus aan die kruis gedoen het, is afgehandel. Dat daar 'n begeerte in jou hart vanmôre wakker word. Dat jy die woord van God sal bestudeer. Dat jy duidelikheid sal hê oor die geloof, die beginsels van die geloof waarop jy staan. Dat die Heilige Gees, wat die outeur van die woord is, vir jou ook die woord sal oopbreek, en vir jou sal duidelik maak die geheimenisse wat daarin saamgevat is. Dat jy 'n honger en 'n dors sal ontwikkel, om sy woord te bestudeer. En dat die kragtige werking van die Heilige Gees dit vir jou sal oopbreek, en dat dit soos 'n fontein van lewende water in jou binneste sal word, wat sal voortspruit, waar ander mense heen kan kom, en lewe sal vind. Laat dit jou hartsbegeerte word, dat jy daai pad van intimiteit met die Here stap, waar jy tyd sal inrig, om 'n afspraak met hom te maak op 'n daaglikse basis, waar jy gehoorsaam sal wees in die leiding van die Heilige Gees, om af te lê die dinge wat jy weet verkeerd is, soos wat die Heilige Gees dit vir jou uitwys. En dat jy in oorwinning van krag tot krag sal kan leef, om sy getuies te wees. Alles bid ons in die naam van ons Here Jesus. Amen.